Ek wil in kort, sonder om tyd te mors, iets vir jou noem. En ek wil iets vir jou sê. En ek gaan vir jou specs gee. Moontlik weet jy dit. En moontlik het jy al navorsing gedoen op dit. Maar ek gaan vir jou verduidelik, wie is jy regtig eers vanoggend? So ek gaan jou eers demotiveer. Ek gaan jou eers klaar maak. Ek gaan wil jou sielkundig afbreek soos die weerwag my gemaak het. Laat ek lyk soos ek vandag lyk. Well, not too bad. Hulle het gesê het ons eers afgebreek en toe bou ons weer op. Vir die wat nou daar was. Nou ek wil vanmôre jou eers daar kry en dan moet ons jou optel as jy hier kan uitloop. Dat jy sê ek sien kans vir 2026. Nou die studie en die navorsing wat ons vanmôre oor praat is, kan jy daai ding doen in 2026 te midde van dit wat aan jou geslaan geword. Ek kan vir jou vanmôre 'n verduideliking gee what good is gonna happen. En iemand gaan in hierdie kerk, weet ek nog, die lotto wen en die tiendes vir ons gee. Come on, Here, hande gaan reg oor die geel. En mag daai lotto meer as 'n biljoen wees, dat ek soek 100 miljoen in die besigheid. Jy sien nou praat ek mooi goed, man. Ek praat, maar 'n paar ouens wat nou effe ongelowig begin raak. Die man so gambling money. Die Here stuur God working mysterious way. Stuur eendag 'n mannetjie sommer hier na die kafeetjie onder en hy vul die regte nommer en hy sê ek hou van hy pastoor Marx. En ek sien hier kom 'n ding. Ek gaan nie vra nie. Ons gaan nou questions ask. Maar dit is nou 'n bietjie humor, maar dit is, ons kyk vir daai punte in ons jaar. Ons glo ons sien daai punte in ons jaar, maar ek wil vir jou vanmôre sê die onbepaalde en die hoë risiko is 'n probleem. Wat ons eers moet uitsorteer, en as ons vanmôre daardie probleem kan uitsorteer van die onbepaalde en die hoë risiko, moet ek julle vanaand vasmaak om aan die slaap te raak, want julle gaan die wêreld storm. You're gonna take over this country. Jy gaan iewers in Afrika of in Rusland of in China die evangelie verkondig as jy verstaan hoe die onbepaalde op jou as individu werk en die beheer wat jy daaroor het. Nou in die versekeringsstelsel kyk het hulle 'n kriteria waarna hulle kyk om te bepaal, Jaco, hoeveel beheer en bepaling en in die onbepaalde wêreld van vandag en môre en jou besluite het jy. Nou dit beteken ons is toe baie verantwoordelik, ons generasie. Toe die wêreld van versekerings uitkom, toe neem ons versekerings uit. Ons neem polisse uit. Toe die crime in Suid-Afrika begin inkom, toe begin die ouens burgerproving opsit. Onthou julle, ek onthou nog die eerste burgerproving. Die boilermaker het hom nog net so gevat en hy het hom soms sy enkels gedraai, hy het hom getek en hy het gesê as ek hom nie aangetek het, kan niemand hier inkom nie. Wow, hy kom later toe agter, nou hierdie ouens kan deur treinspore breek, as jy verstaan wat ek sê. Toe raak die burgerproving wêreld so intens en belangrik dat mense later begin stry oor wie se palisades lyk die beste. Ons bly in tronke en as hulle om die braai is, as jy hoorie, terwyl ons nou braai, jy daarmee in die mooiste palisades. Onthou julle, ons het nog hy sement geslaps gehad wat jy daai tyd gehad het. Jy sement slaps, ek het palisades. Toe kom palisade, toe sê die ander ou, maar my palisade het 1 punt bo. As hy oorkom, dan gehaal ek hom en jack ek hom af. Toe sê 'n ander ou, wel, dan gaan ek vir myne 2 punte bo opsit. Dit gaan nou, toe sê 'n ander ou, jy palisades en burger, ek het Spaanse burgerproving. Hoor julle waaroor ons gesprekke gegaan het? Ons is in tronke in Suid-Afrika en ons breek oor die tralies wat ons omsingel. We are a very opportunistic people. Ons is baie positiewe mense in die land. Toe sê hulle een ou, wel as jy burgerproving het en jy het 'n palisade, weet jy wat het ek in my huis? 'n Alarmstelsel wat gereact word by die wakkerste. Hulle is wakkerder as die polisie in Suid-Afrika. Jy moet daai ouens sien. Rambo het hulle persoonlik opgelei. Hulle skiet nie met 9mm, hulle skiet met LMG sommer so die heup. Hy ta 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 ta. Ons bel nie eers die polisie nie, ons gaan dampie ouens, ons gaan nie daaroor praat nie. Toe sê die ander ouens so, okay, op die braaivleis loop jy 10 punte voor. Toe kom hy by die volgende braai. Toe sê hy, julle weet nie wat het ek nie. Wat het jy, meneer? Toe sê ek het security kameras. Ek check hom in die oë, dan het hy my nog nie gesien nie. Dis net na die pitbulls en die rottweilers vergiftig het. Maar toe kyk hy een ou, ek het 'n skou pitbull.
Die ander ou het 'n skou Rottweiler en hierdie ene kan dit doen, toe sien hulle nie, hulle eet vleis en hulle hou van vleis. Daar is hulle kon toe kom die kameras in. En toe begin ons breek oor die kameras, dat ek het 'n man geken, ek en sy. Dat mense, hy en sy vrou was verslaaf aan The Bold and the Beautiful. On Days of Your Lives. Julle weet nou nie waar 7de Laan, 12de Laan, 13de Straat. Jy weet al die programme op die TV. Daai ou het sy DStv kanale gestop. Want hy het 'n nuwe CP gekry. Hy het kameras reg om sy werf gekry in 'n sekuriteitsarea waar omtrent 100 ander mense bly het in die hoek gebly. Sy kameras was gescan en weet jy wat doen hy en sy vrou? Hulle was op pensioen. Wie wat doen jy as jy by hulle kom koffie drink, sit hulle en kyk CP's. Serious reality shows. Dan sê jy, daar gaan nou Piet daar. Piet, die weduweetjie daar aan die ander kant. Ne? Sy vrou dink hy maak hier reg. Hy maak ek hier. He's busy fixing some stuff. Sy wys vir my, ek moet so maak. Ek moet ook by die preek bly. Die ding wat ek so bar is, ek het nou dat ons sy praat oor die geloof. Sy kry altyd die eer want sy kan mooi sing en mooi musiek maak en al die oulike, nou sit daar nog manne wat daar. Maar ek wil daar laat ek my gedeelte ook sê. En ons is net in die bediening. En ek sê vir jou, ons moet hierdie job is nie vir my bedoel nie. Ek hierdie prekery en singery en mense sien en daai goed. Ek gee nie om, ek's lief vir mense. Maar man, ons het nie geld vir petrol nie, man. Om te gaan huisbesoek doen nie. Ons is nou daar. Ek wil huisbesoek doen. Ek weet as ek kan gaan kuier by die mense, het ek kos. Maar ek sukkel om by die mense uit te kom. En ek sê 'n skeier by iemand en iemand, jy sal my nie glo nie, in daai ellende stiek iemand ons daar 'n plekkie toe vir 'n naweek. Amen. Jy kan nie glo dit is 'n fees daar. Mense, dit is 'n 3-ster plek, maar ek is in Buckingham Palace. En soos my persoonlikheid my toelaat, ontmoet ek mense. En daar's 'n afgetrede ingenieur, skatryk man, miljoene wat my kom sien. Hy sê Chris, ek het jou nog gehoor praat en allerlei dinge doen. Ek weet nie of ons daai tyd al op media was nie. Hy sê, ek wil met jou ernstig praat. En sy so opgewonde. Hy sê, want ek sien hier's talent. En sy dink dadelik, dis nou sy. Hy sê, ek het jou nou al in die kere wat jy was geluister, as jy met ouens praat, hoe jy praat, en was dinge wat ek vir jou weet, man. Ek sê vir hom, wat is dit? Hy sê, ek het gaan invest, toe ek my pensioen gevat het. In die entertainmentbedryf. Hy sê een van hierdie mense, en hy noem name in die land wat julle ken, was my geld agter en ek het kontrakte met hulle. Tog wat wil die man vir my sê? Nou moet jy weet ek is net oor die 50. Hy sê vir my Chris, ek sien kans om in jou te invest as 'n stand-up komediant. 'n Stand-up komediant. Ek sê vir hom, wat? Hy sê, ek het nou na jou gekyk, jy weet ek het jou geëvalueer. Jy sal, ek sê vir hom, man, ek is 50. Hulle soek, hy sê, luister, ek het jou gekyk. Ek is reg, gaan praat jy en jou vrou en dan kom julle terug na my toe. Ek sit reg. Ek koop die waantjie, ek koop die kombi. Hy sê, ken jy daar in die wêreld van die kroë en die bare? Ek sê, my broer, as jy my al gehoor preek het, moet jy my daaroor praat. My vrou moet nog hier, daar is die hekke is oop. Gee my daai wêreld. Ek sê, ek bedoel, as ons nou hier oor praat. Hy sê, so ek sê, jy het nou probleme, maar dit is nie so maklik nie. Hy sê, ons begin jou in die Kaap. Dan vat ons jou deur Messina, die ooste, die weste. Ons vat jou oral reg oor Suid-Afrika. Teen die einde oor 2 jaar, as die dividende vir my begin uitbetaal, is jy skatryk en ek is die silent partner. Jy sal dit vir ons kan doen. You got what it takes. Heerlik, ek sê vir haar, wat sê jy nou? Sê, nou moet jy weet, ek is 'n pastoor. Ons dien die Here. Het jy al gehoor, hoe kan die duiwel met jou praat in godsdiens? Het jy al gehoor? Hy kom met 'n godsdienstige saak. En verskoon my, ek is van notas af. Ek is nou so stramp, ek is van skrip af. En toe,
as die aand in die bungalow kom, het sy kasta vergeet van die deal wat die man met ons het. En toe ons in die bungalow kom, klaar gebraai, en ons lê daar in die bed, sê ek vir baby, wat dink jy van hierdie deal? Ek sê, en weet jy wat? Jy kan sing, jy kan musiek maak, jy's my pre-show. Jy doen die pre, en dan kom ek in met die comedy. Sy sê, nee maar, nee Jessie, baby, ek weet nie. Ek sê, man, die Here het aan ons hierdie gawes gegee. En God is nie synig met sy gawes nie. Sy sê, wat wil jy sê? Ek sê, man, ek weet van sekulêre sangers. As hulle in die pubs en in die kroeg sing, die laaste liedjie wat hulle elke keer sing is, oh Lord my God, and why me Lord, dan begin daai ouens huil en die party sê ek die Here in die kroeg. God het ons geroep om dit daar te gaan doen. 12 uur die dag, toe sê sy vir my, wyk Satan, jy bly preek, ek bly sing, en ek staan nou nog, en ek preek, en ek sing, en ek is hier kom in die hand nie. Ek wil iets noem, en ek gaan nie te lank komies toetree tot die saak nie. Die statistieke bewys, ek het gaan navorsing doen, dan kry jy kriteria's oor, wat is jou hoë risiko's, ongelukke, siektes in die liggaam, en hoeveel het jy beheer daaroor, met ander woorde, soveel kry hartaanvalle, en sterf, soveel voertuigongelukke. Goed, dan kry jy die hele kriteria, hoe elke noodlot, wat eventueel ons onthef van lewe en bestaan op aarde, die persentasie, wat daar is, en ek luister so dik terug, na 'n spreker, en ek wil dit vir 2026 by jou los, my plan is om iets te drop vir jou, en dan sê hulle jou lewenssekuriteit, van besluitneming, wat jy om jou het, om jouself te beveilig, is sê maar 80% uit jou beheer uit. Jou beplanninge vir môre is, die een ou sê 95% uit jou beheer uit. Die versekeringsstelsel probeer ook hierdie persentasies vir jou gee. En ek gaan trek die statistiek op die eerste statistiek wat ek getrek het. En ek gaan doen, en ek vraag in 'n kort wêreld, sê vir my, wat is my bepalende vermoë? Hoor mooi, vermoë. Môre. Ons praat mos in môre. Wat gaan die môre doen? Die terme môre, vandag en môre. In die wêreld van hoë, medium en lae risiko. En ek weet dis hier vanoggend 'n revival preek. 'n Preek wat ons op die Here het my geseën, ek kan dit doen. Maar hierdie is belangrik vir 2026. En dit is belangrik vir die res van jou lewe. En die statistiek bewys, hoor mooi, dat jou besluitneming vandag, wat jy doen, as jy vir my jou dagboek gee, en jy sê vir my, hier is my jaarplan vir 2026, mooi uitgewerk, gehighlight, weet jy wat is die vermoë van 'n bepaling en risiko vir daardie dagboek? Wie wil 'n kans vat? In persentasie 0%. Sal my nie is reg. 0%. Daar is 0% kans dat jy 'n tree kan vorder in hy dagboek. Dit is wat jy beplan. Wat is die kans dat dit môre, met ander woorde die onbepaalde risiko, dat dit môre, hoor mooi, dat dit môre nie sal gebeur nie? Hoeveel persent is dit? 100%. Jy het 100% kans dat jy môre nie 'n millimeter ver kan gaan nie. En ons praat vanaf begrawe tot ellende in die liggaam, tot watter acts of God, tot watter situasie daar was. Met ander woorde, ons sit hier met 'n 0% vermoë binne in jou. Pastoor, maar jy weet ek het al my goed reg. Dis hoekom jy so baie goed het wat jy moet reg hê, want jy het 'n 0% letterlike beheer oor jou lewe.
selfs in besluitneming. Jy het 100% kans dat niks teen môre in existence sal wees nie. Dis verskriklik. Dis dan erger, jy het 100% kans dat teen Vrydag niks in existence kan wees nie. Oor 2 maande kan jy nie 'n bepaling maak dat A, B, C en D gaan gebeur nie, want daar's 120 of 200% kans, en hoe verder ek in die jaar beplan, hoe minder kans het ek dat 'n droom kan waar word, dat 'n plan kan deurgevoer word, want ek het nie beheer, ek het 0% beheer oor my hele bestaan. Dis verskriklik. Ek het julle gesê, ek gaan vir hom gooi. Ek het 0% beheer. Daar's nie een mens wat nou vir my kyk oor hierdie kamera, maak nie saak wie hy is, wat kan sê, maar dit sal ek doen, dit sal ek doen, en dit sal ek doen nie, want die wêreld, anderkant my wêreld, bestuur my wêreld, en as ek my oë knip en oopmaak, het iets van links of regs ingekom, en my hele dagboek raak teen mekaar. Maar nou wil ek iets vir jou vanmôre sê. God praat met jou, as dit die statistiek is, as dit die vermoë is, wat ek so pas beskryf het, dan het jy nie rede om vandag down te voel nie. Jy het nie rede om vandag morbid te voel nie, want dit beteken 'n 0% moontlikheid, en 'n 100% moontlikheid vir existence of nie, beteken 'n 100% kans, dat jy die lewe kan storm, en sê, want as ek die einde van hierdie jaar sien, ek weet nie gaan ek weet nie in wat se kondisie nie, gaan ek daai ding doen, ons gaan dit doen, dit gee jou 'n motivering, dit gee jou krag. Pastoor, jy sal laat enige mense angsaanval kry. Nee, nou raak jy so oorlogsheld. Weet jy wat doen 'n man of 'n vrou wat in 'n oorlog ingaan, wat aan die voorste linies beweeg? Hy gaan, of sy gaan, om te sterf. Het julle gesien wat doen daai ouens? Dit is nie 'n braaivleis of 'n partytjie op 'n Saterdag aand by die huis nie. Om hulle is bullets besig om te skiet, mortiere is besig om te skiet, en hulle hoor en sien hoe gaan mense om hulle en sterf, maar hy beer vorentoe in die oorlog, en hy bly aangaan en sê dan ten minste, dead or alive. Ek wil hê jy moet sommer op jou voete staan en skree vir 'n persoon iewers, dead or alive, ons gaan daai ding doen, come on, dead or alive. Halleluja, gee die Here hand van eer. Come on, neem die sitplekke. Jy het, toe ek hy statistieke kry, toe ek so lus, ek trek sommer reg Kongo toe, en gaan doen 'n sendingwerk tussen al die mense daar. Want luister mooi, as jy soveel beheer het, wat 0 is, vir jou besluitneming, 100%, vir jou vermoed, vir dit wat vorentoe lê, dat dit nie kan gebeur nie. Wat stop jou vanmôre? Ek moet met hierdie skrif stadig begin klaarmaak. Paulus bevind hom op 'n gevaarlike plek. Hy moet as gevangene, hoor mooi, hy moet as 'n gevangene op 'n skip in Rome kom. Want hy sê, ek beroep my op die keiser. Ek wil vir die keiser sê, ek wil jou vertel van 'n naam bo alle name. Ek wil al staan ek in boeie vir hom sê, Jesus van Nazareth, wat gekruisig is, jy weet van hom. Hy het opgestaan, hy leef, en hy doop met die Gees, en Paulus verkondig hom. Paulus met die skip wegtrek, hoor mooi, dis wat ek probeer sê. Broer Gabriel, julle gaan daai ding doen. My broer verboor het, is vir 'n rede hier. Daar gaan obstakels wees, maar julle het 'n kragtige gewig van bediening op daai lewens van julle. En hierdie jaar 2026 vir jou en hy kosbare vrou, julle het al in die gees die gevare in die oë gestaar. Ek voel ek moet dit vir julle sê, toe ek nou hier praat van kwaad praat, skinder. Julle weet, toe ek dit gepraat het, julle weet wat dit is,
as dit hier agter gegons word en party is jaloers op julle. Ander kyk neer. Die een is letterlik kokkie, want julle maak vir julle skittelhokke, maar so sê die Here God gaan julle verder optel. Julle gaan die hokke skit nie. Julle gaan soos leeu's uit hokke uitspring. Julle gaan bevryding wees. Julle gaan daai ding doen en die vyand sal moet erken. Wees versigtig wat julle praat. Wees versigtig wat julle sê. Dis 'n man en vrou van God. Dit stuur die Here jou weer terug. Jy stap soos 'n held daarvoor. Jy stap soos 'n ridder op 'n wit perd in en jy sê I'm in war. Nothing can stop me. Nothing can harm me. Geen mens kan aan my vat nie, want die Gees van God is oor my. Jesus Christus is agter my. Halleluja. Jy stap soos jy nog nooit geloop het nie. Want wat het jy om te verloor? Wel pastoor, soos jy aangaan is dit my lewe. Exactly. Jy kan jou lewe verloor. Nou hoekom wil jy nog dink? Hoekom wil jy wonder? Paulus staan op 'n skip, hy's 'n gevangene. En die skip gaan kyk in Handelinge 27 hoe hulle getrou. En Paulus raak vir 'n oomblik uit die gees uit. En Paulus raak verantwoordelik. Want dit is hoe hy seker maar was. En hulle kom by die eiland Kreta aan. En hoor mooi, aan die kant van die eiland van Kreta is 'n plekkie, 'n hawetjie. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, as ek kom nou so praat, my broer God is besig met 'n groot saak, ek bly dit aanvoel, daar by daai saak. En hulle kom by 'n plek, in Engels noem hulle dit Fair Haven. Dit lyk soos, wie die man is 'n gevangene en hy skip. Hulle behandel hom mooi, maar hy's gevangene en hy weet hy gaan moontlik doodgaan in Rome. So, nou die Bybel sê in Handelinge 27, hulle het 'n ooste weer daar, soos in Namibië, wat vir omtrent 3 weke aan mekaar waai in die Mediterrane See. En dit is in daai tyd, hoor mooi, wat hulle by mooi hawens, is dit Afrikaners, aankom. Klink dit nie lekker nie? Klink dit nie soos die burger wat ek nou gesê het, die Palisades met die 2 punte nie? Klink dit nie soos die beste kamerastelsel? En weet toe daai Paulus en die weermanne en die kapteine van die skepe het die weer geken. En die enigste vernou move wat hulle maak is binne in mooi hawens in. Ek het by mediese fonds, is reg. en dan sê die ouens hulle testament is ook reg. Maar dit is die ding wat ons nou oor moet praat. Dan sê jy kom broer. Okay, maar dit is ook die boedel is reg. Dis 2 ertjies, R400 en 20 miljoen rand se skuld in die bankrekening. I like that one. That's a guy with a plan, broer. Ek het eendag gehad wat ek was amper 'n erfgenaam van so 'n boedeltjie. Toe sy weg voor ons geteken het. Toe ek kom begrawe, maar ek is nou nog vry. Dit is manne met planne, man. Hy kyk vir nou en na die tyd. En dit is mooi hawens, Fair Havens. Ons was in gastehuis ook, noem dit Fair, mooi hawens. Mooi hawens is daar. Die een ou sê, dis hier by mooi hawens waar die Here ons in die hande gekry het. Maar min weet Paulus, dat God kyk na hy skyt, hy kyk na hy klop goddelose Romeine en gevangenes saam met Paulus, en die Here dink by homself, wat soek hulle in mooi hawens? Ek wil 'n ding doen, ek wil die evangelie laat beweeg, ek wil 'n oplewing iewers gaan veroorsaak, en Paulus soos Jona, breekie ding. Paulus was 'n man wat altyd, hy was 'n figuur, hy was regtig by die keiser betrokke. So tot die ouens wat hom gevang het, om met respek. En hy stap na daai klomp sondaars toe, daai vloekende matrose. En hy sê, oeps, hier pastoor. Pastoor, ek het dit nie so bedoel nie. Paulus sê, nee man, ons is almal in die moeilikheid. Ek dink ons moet mooi dink voor ons verder gaan. En die woord van die Here sê, en mooi hawens was ook nie die regte plek om anker te slaan nie. Want jy sien, jou probleem met mooi hawens is, wanneer jy in Fair, wat is die ding se naam in Engels, Fair Haven kom, dan begin jy jou voete uitskop, jy het daai lazy boy,
Daar sê, hulle adverteer om haar by die gastehuis, 'n jacuzzi. Jy hoef nie seep in te gooi, hy borrel vanself. Ek praat nie van die borrels wat die jets maak nie. Hy maak skyn. Daar skielik 'n champagne borrel langs jou. Jy drink hom, jy weet nie hoe hy daar gekom nie. Jy kyk op jy is nou dit maak nie saak nie. Jy gaan groot, jy gaan vergoud. Dit is fair heavens. Jy sê vir haar wel, ek glo nie nou dis sonde nie, want net die Here weet wat nou aan hierdie plek aangaan. As jy daar uitkom, wag iemand met 'n wit handdoek en 'n japon en dan gaan jy. Ek was nou die dag vir so ding danksy ons kragtige bediening. Hulle woel vir my daar op daai bed. Hier in my nek en in my rug. Dat ek daar klaar is, sy sê vir my, nou voel sy lekker. Ek stap uit, ek sê vir haar, suster, stuur my eerder gym toe. Ek gaan bench eerder môre 100 kg. Want toe daai meisietjie my in die hande kry, sy dink ek is 'n stuk beskei deeg. Ek sê jou, sy het een keer my rugvelle gevat en omgeduik. Soos jy deeg omdop, dat jy net die blips en die bubbles gesien het wat daar uitgekom. Ek is seker die aand toe begin my sieners loskom. En ek sê vir haar, ek het 'n magtige griep, wat went wrong? Sy sê, is al die gemors wat hulle uit jou uitgedruk het. Ek sê, môre 5 ure in die gym, vandag gaan ek army toe en oorlog toe, maar ek gaan lê nie weer op daai mense bed, onder daai vrou se hande nie. She will kill me. Sy sê, meneer, ek kan jou toenails ook vir jou uit. Ek sê, jy los my voete uit. Jy los my voet. Loop. Sy sê nog ons sal daar oor dink. Dis mooi avonds. Mooi avonds. Sy sê, meneer, jy lyk nie lekker, jy mos kan jou voete laat vibreer daar aan 'n ding. Ek sê enige, dit is 'n reël in ons huis. Jy los my voete uit. Want ek is 'n man. Bedoelend, ek gaan nie sê ek is kielierig nie. 'n Man hou nie daarvan dat daar aan sy voete gevat word. Sy sê ek is kielierig. Ek is nie kielierig nie. Nee, dis mooi havens. Paulus sien ook. Here, voor ek in Rome ingaan, sal fair heavens 5 ster na ons kyk. Mooi havens, die ou hawetjie, hulle sê dis 'n klein hawetjie wat daar gelê het, maar wat gebeur as daai ooste weer opkom? Ja, hy binne in mooi havens in. En dan raak mooi havens die mekaar. En jy moet uit die jacuzzi uitspring. Jy moet die champagne borrel oor jou skouer gooi. En jy moet die lewe in die oë kyk. Dan soek God jou binne in die oorlog. Hy sit in mooi havens en hy is verantwoordelik. Nou wil hy vir die skeepskaptein en die eienaar van die skip, soos hulle sê luister, die wyse ding sal wees die verantwoordelike ding. Ons moet dalk mooi havens bekyk, want dit is dalk goed. Want hierdie ooste weer gaan vir ons dryf. En daai hoofman oor 100. Want Paulus is in die vlees. Hy hou van die goed. Hy is in die vlees, nog op die oomblik. Hulle kyk vir hom sê Paulus, jy's geboei. Jy's 'n gevangene. Nou wil jy vir ons vertel van mooi havens. Ons voel, ons moet na Phoenix toe skuif, 'n bietjie meer na die ander kant toe. Want daar gaan dit veiliger wees. En God, hoor mooi, hierdie is 'n woord. En God laat toe, dis soms daai sondaar. Dis daai familielid wat jy voel jy moenie eers 'n knipmes naby jou hou as jy hom sien of haar sien nie, want jy kan 'n foutjie maak. Dis daai ou wat wie ek is lief vir mense. Ek bemin mense. Ek dink mense, behalwe ek is Gods geskape, ons mense dink mense is oulik. Totdat jy kry daai een karakter. Jou content raak op as hy met jou praat. Jy groet hom en dan gee jou antwoord. Hoe gaan dit? Dan gee jou antwoord byvoorbeeld. Hy sê vir jou sê, lyk ek vir jou soos 'n dokter. Weet jy kry daai kar, dan dink jy, Here, wie? Dan sê hy, ou stop met die dag. Hy sê ek sien julle preek. Ek is 'n ateïs, ek glo nie aan God nie. Ek sê vir hom, man, dis jou probleem. Hy man is so geskok, hy kan dit nie glo nie. Hy dop wat hy hoor, ek is 'n prediker en 'n predikant en hy het ons baie alkeer kom hulle die Bybel. Hy sê vir my, ek is 'n ateïs en ek glo nie aan God nie. Ek sê, don't make your problems mine. Ek het 'n God. Hy sê, julle ouens loop ons met die Bybel sonder julle arm en dan sondig julle. Ek sê vir hom, wel, jy's 'n ateïs, jy's 'n sondaar sonder 'n Bybel onder jou arm. Ek het ten minste as ek nonsens aanjaag 2 Bybels onder my arms. I'm going to heaven. Ek weet nie waar gaan jy heen. Ek het die tyd om teologies met onnoosheid deur te doen. Nou ja, Paulus
sit met so 'n klomp, maar hy weet nie dat die Here gebruik enige persoon om die evangelie uit te dra nie. Of hy in 'n kerk sit, of hy in 'n kroeg sit, of dit 'n prostituut is, of dit 'n druggie is. God tel op wie hy wil optel. Hy werk met wie hy wil werk en jy minag jou nie. Jy minag nie. As jy praat jy, my broer. Gabriel, as hy sê, sit die kamer aan, dan gooi die kamer aan. Al gaan dit opdrang, al gaan dit afdrang, jy bly beweeg. En die manne sê vir Paulus, nou luister ons nie vir jou nie. Ons gaan move, en hulle maak volgens ons die grootste fout. En vir 14 dae, is hulle soos 'n dopper op die see, in 'n ongelooflike storm. Gelees Handelinge 27. Want God jaag vir hulle uit mooi hawens uit. Hoor mooi, 2026 soek jy dalk mooi hawens. Jy het gevra vir fair heavens, maar wanneer die Here jou begin uit mooi hawens uitjaag, moet jy weet, dit gaan nie net oor die gemak en die gerief wat jy wil uitkry nie. Hy wil jou op 'n platform kry. Hy wil jou in 'n wêreld kry. Hy wil jou op 'n destiny kry, waar nie jy nie, waar nie die prediker nie, waar nie die magtige evangelis nie, maar waar God in en deur jou lewe werk. Hy soek jou uit mooi hawens, uit fair heavens, na God se hawe toe. God se hawe is 'n ander hawe. Die heerlikheid van die Here is in sy hawens. Die krag van God is in sy hawens. Die salwing is in sy hawens. Dis nie mooi nie, dis nie oulik nie. Dit is heerlikheid op heerlikheid, krag op krag, want jy lê in die beste hawe wat daar ooit sal wees. Dis die hand van God. Dis die hand van God. Paulus is bietjie moedeloos en hy weer steek op. Hulle is omtrent alle eentjie in en die krag van God kom vir die eerste keer nou op Paulus. En Paulus verstaan skielik, hoekom het hy uit mooi hawens uitgeloop? Hoekom het 'n sondaar, 'n goddelose matroos gesê, ons move? Die Here het agter hom gestaan en gesê, move it, move it. Move it, daai op by die kantore wat jy soek, move it. Roer, ou Job, selfe gebeur. Die Satan kom by die Here. Hy sê, hy man, wie wat sê God vir die duiwel? Move it. Hy sê nie, ek bestraf jou nie. Hy sê, move it. Die duiwel sê, maar kan nie, jy hou jou hand oor hom. Die Here sê, okay, oep. En die Here trek vir Job uit mooi hawens uit. Maar toe Job uit mooi hawens begin move, toe begin goed binne hom gebeur. En hy sê, van hoor sê, het ek ook ken, maar nou het my oog om aanskou, toe sy in die hand van God die beste hawe wat jy kan kry. Die storm is so erg, hulle gooi goed oorboord. 276 man as ek reg is, op hy skip. Die volgende dag in hy storm, kom Paulus, hierdie keer in 'n ander geer, na die man het, seesiek, malaria, belarsia, wat kry as op 'n skeerbuik, die vleis is vrot, die vis wil nie byt nie, alles, hulle het oor, die wynvaat is oor, die champagne, dryf nou daar af, en die see, hulle die wyn by Gansbaai gekry, regtig, die wyn het, daar uitgespoel, sy sal die storie nog. Hulle sê, ouens is daar uit met 'n skip, sulke vate, van 'n skip, moontlik, wat toe daar verby Gansbaai dryf. En toe is hulle nou daar uit, want die een vat het uitgespoel by die strand. Toe sê die ander manne op die boot, maar daar lê dan nog baie vate van die skei. Hulle skat 100, een gevat is. En 2 manne sê, ons gaan van hulle soek, en dan kraal, 4 dae, 5 dae later, toe rapporteer hulle, eers vermis, en toe dood. 2 weke later te kom, 2 manne so oor die horison, van Gansbaai, so aangeroei, stikkend gebrand, blaas gebrand, met 'n tou agter hulle, 'n vaat, wat so aangedryf kom, kom hulle daar op die strand, en sê hulle, ons het goeie nuus vir julle.
Ons het die wyn ontdek. Klik het nie soos Handelinge 2 nie. Ons het die wyn gekry. Hulle sê waar hy daar's nog baie waar hy vandaan kom. Hulle sê dit was die lekkerste jaar in Gansbaai. Ek dink dit was in 1800 en iets. Tot die dominee sê hulle was hier in die kerk daai Sondag nie. Toe kom hulle met goeie nuus. Dit is goeie nuus, nuwe wyn, nuwe sakke. Ek gee dit vir julle, maar pas op. Vermooi Hans. Kom ons maak klaar. En hy sê vir hulle in Handelinge 22, nou is hy onder die heerlikheid van God, hoor hoekom. Hy sê, maar nou vermaan ek julle om goeie moed te hou. Terwyl hy dit sê, is die dood om hulle. Dis oorlog, hulle het 100% kans om almal te verdrink. Hoor mooi, maar nou vermaan ek julle om goeie moed te hou, want daar sal geen verlies van lewens onder julle wees nie. Hoor mooi, want vandag het daar by my gestaan 'n engel van God. Hoor wie is hierdie engel? Wie is hierdie engel? Paulus, hoor mooi, 'n engel van God aan wie ek behoort en wie ek dien. Toe stap Jesus Christus in daai storm, soos met Petrus hulle, soos met die disippels. Toe Paulus sien, toe staan Christus ook langs hom en hy sê, Paulus, ek wil met jou praat. Gaan sê vir hierdie klomp sondaars, daar's goeie nuus, daar's mooi nuus, daar's 'n blye boodskap, daar's 'n evangelie wat moet deurbreek. God wil jou in totaliteit gebruik. Hy sê, vers 24, en hy het gesê, moenie vrees nie Paulus, jy moet voor die keiser gaan staan. Jy moes uit Mooi Havens kom. Jy moes in hierdie storm beland. Jy moet in hierdie ellende, dit is nie al nie. En kyk, God het aan jou geskenk, almal wat saam met jou vaar. Die Here tel jou volgende op, in jou familie, broer, in jou kinders, in jou vriende, tel God jou op. Dit gaan bar, dit gaan de mekaar jou om. Dis dinge wat jy nie altyd verstaan nie, maar terwyl jy die hande in die lug hou, beskerm God mense, hy beskerm die omgewing, want jy sien kans vir die storm, jy sien kans vir die oorlog, jy het kans gesien om uit Mooi Havens uit te beweeg in die hand van God. En hy het gesê, moenie vrees nie Paulus, vers 25, daarom manne, hou goeie moed, want ek glo God, dit sal gebeur soos hy my gesê het. En hier kom dit, hoekom hy het Mooi Havens moes gaan. Hy sê, maar en want, ons moet op 'n eiland gaan strand. Laat ek gou van, die eiland was Melita. Ons moet hierdie hele storm, hierdie hele ding, toe gaan Paulus, hy kry openbaring van God, wat wou ek in Mooi Havens bly, hoekom moet ek daar bly, halleluja, hy sê ons moet, ons gaan nie nou Rome toe nie, ons moet, God het 'n afspraak op 'n eiland, sy naam is Melita, en hierdie hele skip, en 276 manne, gaan strand op daai eiland, en ons gaan op daai eiland loop, en die evangelie, gaan 'n kerk plant, op hierdie eiland, God gaan werk, hy gaan siekes gezond maak, blindes gaan sien, mense gaan gevul word met die Heilige Gees, en dit gebeur so, by BK kom speel, halleluja, jy doen daai ding, Mooi Havens, wow, maar jy doen daai ding, 0% en 100% in vermoë van sekuriteit, kom aan nou eens, wat het jy om te verloor? Niks, jy doen daai ding, jy doen daai ding, jy storm om, toe hulle op Melita uitstrompel, toe staan hy godsman daar, hulle sê, maak net 'n vuur, net sodra hy dink, ag Here, terwyl hy so staan, toe byt, God sê vir hy slang, byt hom, die Here sê vir hy ouens, kinder van hulle, praat bietjie kwaad daar met hulle, ek wil kyk of hulle hier, hulle hake in die grond kan slaan, en 'n beweging kom toe, die woord van die Here sê, hy slang, skit hy in die vuur, en hulle dink, nou, hy is dood, die skip kon hom nie dood kry. Hoor mooi, die storm, my vriende, die storm kon hom nie dood kry. Die skip
kon hulle nie doodkry. Die skip strand so op Melita, dat 'n wind van agteraf kom, soos in die movies. Soos hy sê, let in die een sandbank, teen die ander sandbank, en hy surf. Hy ouers van Melita moes daar 'n mooi gesig gesien het. Toe hy ou so staan en kyk, toe kom hy Titanic so op hom af. Was hy Titanic? En hy skree vir hom, sê, when I look for camera. Sê, no, it's time to run, bro. Daai skip kom, en hy sê, hy het al afgeslaan. En die Here, die Bybel sê, die Here jaag daai skip. Hy dink nog die skip se naam gegee. Hy jaag hy skip, laat hy so op die sand insurf. Dus die evangelie met 'n spoed. Binne in hy kan, hy sê, in die een kant het 'n sandbank gehad, en die ander kant het 'n, laat die skip nie omgekantel het nie. 276 man met die man van God, wat boop hy skip staan. Maar nou is Paulus aan die dansman, want hy sê, laas nag toe hy Jesus Christus ontmoet in die storm. Die woord van die Here sê, dat die wind kom so deur, dat soos hy skip so staan, dat hy die agterhelfte van die skip uit mekaar ruk en sink, dat dit die voorste deel van die skip so voor staan. Jy het ons al in die movies gesien hoe lyk dit. Net die punt staan, al 276 man staan so, tot die agterkant. Dit is hoe close hy, Lucifer. Die wêreld is agter hierdie skip aan, want binne in daai skip is 'n man wat die evangelie gaan verkondig. Hy moet uit Mooihavens, hy moet uit daai plekke kom. Ek soek hom op 'n eiland. Toe die slang weggooi, toe sê hulle, hy gaan dood. 'n Halfuur later, toe begin hulle hom aanbid. As 'n God. Hy sê, kom aanbid julle my. Net 'n God kan hierdie storm oorleef, met 'n skei die in gevaar kom, dat ons kinders uit die pad uit moet ry. 'n Slang gryp, die slang ontbyt en bly leef. Hy sê, jy aanbid nie my nie. Jy aanbid nie my nie. Maar daar is 'n wêreld wat ek gou vir jou wil kom gee. Een van die mees geskiedkundige gebeure in Paulus se evangelie. En hy sê, aanbid hom. En hier kom dit nou. Sien, in Mooihavens kon dit nie gebeur nie. En die hoofman van die village kon na hom toe en sê, ek het 'n siek familielid. Basies dood. Hier by ons gaan hulle ook dood. Het jy 'n plan? En die woord sê, Paulus stap na hom toe. En hy sê, in die naam van Jesus van Nazareth. Toe die man opstaan, toe staan daar nog iemand. Hy sê, die Here genees jou. Die Here genees jou. En hulle kan tente opslaan en borde opsit, die kameras reg kry, want God begin wonderwerke, claim dit vanmôre in daai eiland doen, en die heerlikheid van die Here begin oor daai eiland beweeg. 3 maande later, toe hou Paulus nog steeds kerk op Melita, want hy het uit Mooihavens beweeg, hy het in 'n storm ingegaan, dit was onseker, dit was nie veilig nie, maar toe hulle oppak en ry, toe staan die naam van Jesus op een van die belangrikste eilande, Melita, wat nie 'n vermoë sou gehad het om die woord Jesus te hoor nie. En hulle hou herlewing op die eiland. Toe Paulus daar wegry, toe hoor hy nog hoe speel die Hammonds en die orgels. Halleluja. Toe hoor hulle hoe sing hulle en hoe gaan hulle aan. Oh, this is the promise. This is the promise of the coming latter rain. Oh, lift up your eyes. Wie kan nie op die voete staan? Will many signs and wonders in His precious name. Oh, drink my people, for this is just the rain. Well, this is the promise of coming latter rain. Lift up your heart, behold the lifting rain. Will many signs and wonders in die naam van Jesus. Oh, drink my people. This is just the. Dankie my